bloem wat opmaak, elke voeltje wat sing. Hy maak al helle kleren, hy maak al veerkie so fijn. Goeiedag maatjies, ons groet julle vandag uit San Francisco uit in Californië in die VSA. Wat ons so ver van huis af is, gaan vrolijke Fransie nie vandag saam met ons wees nie. Maar ons het vir julle een baie speciale jaareindprogram en ons hoop julle gaan dit baie geniet. Ons gaan begin met Tannie Irene wat vir ons een prachtige liedjie gaan sing en daarna gaan ons een bietjie met julle gesels oor die drie wonderlikste geskenke wat God aan die mensdom gegee het. Dankie Tannie Irene vir daai prachtige lied. Dit herinner ons van die tyd van die jaar waarin ons nou is. December maand is 'n baie vrolike tyd. Mense hou daarvan om vakantie te gaan hou by die see, sodat hulle in die sand en in die son kan speel. Party mense gaan saam met hulle gesinne na die berge toe waar hulle kan kuier. Nie te ver van waar ek nou is nie, sneeu dit. En mense hou daarvan om na die sneeu toe te gaan en te ski. In baie lande is December die einde van 'n skooljaar. Dan gradueer baie kinders om na die volgende standaard toe te gaan of universiteit toe. Maar reg rondom die wêreld nou, hou mense daarvan om strate op te maak met mooi liggies, huise op te maak, winkels op te maak en alles lyk so vrolik. Party mense praat ook van Kersvader en wonder wat sy geskenke hulle gaan kry. Nou julle weet dat planete wentel om die son. En hierdie jaar op die 21ste December gaan iets baie interessants gebeur. Saturnus en Jupiter gaan in lyn met mekaar wees. En as ons dan later in die middag vroeg in die aand, na die son onder is, in die hemel kyk, gaan ons 'n groot ster sien wanneer hierdie twee planete in lyn is. Die ster gaan groter wees as 'n ster wat mense op hulle huise se dakke sit, of groter as die ster wat op 'n kersboom is. Omtrent 6000 jaar gelede het God die mooiste geskenk gemaak. Hy het hierdie aarde van ons gemaak. Met al die mooiste blomme en bome en struike en plante en al die mooie diere. Hy het dit in 6 dae gemaak en toe maak hy vir Adam en Eva, want hy het iemand nodig gehad om na alles te kyk. En toe hy dit hulle klaar gemaak het, het hy ook vir hulle die 7de dag gemaak. Hy het dit geseën en gesê, dis 'n dag waarop julle moet rus en onthou dat ek julle skepper is. Dit was God se geskenk aan Adam en Eva. En daar in die tuin het hy vir hulle al die vrugte gegee om van te eet, behalwe een. Hy het gesê, daar's een boom in die middel van die tuin, waarvan julle nie moet eet nie. As julle van hierdie boom eet, gaan julle sterwe. Een dag het Eva gaan stap en Adam was nie by haar nie. Toe sy weer sien, was sy by hierdie boom waarvan hulle nie mag geëet het nie. En toe sy opkyk, sit daar 'n pragtige slang in die boom. Slange in daai tyd was baie mooi, hulle het vlerke gehad en hulle kon vlieg. En sy was verbaas oor hierdie mooie slang en toe praat die slang met haar. En dit was die ou duiwel wat deur die slang gepraat het en hy sê, Eva, jy kan maar van hierdie vrugte eet, jy sal nie doodgaan soos God gesê het nie. En Eva het hom geglo en sy was ongehoorsaam aan God. Sy het 'n vrug gepluk, dit geëet en ook vir Adam gegee.
En daar die aand toe Jesus na die tuin toe kom om met Adam en Eva te kuier, het hulle weggekruip. Hoekom kruip julle vir my weg, het hy gesê? Het julle van die boom geëet wat ek gesê het, julle mag nie eet nie? Dit is baie jammer dat julle ongehoorsaam was. Nou sal julle uit die tuin van Eden uit moet gaan en julle sal moet buiten die tuin baie hard werk vir julle kos. En nou is hier die aarde, omdat julle ongehoorsaam was, soos 'n skapie wat verlore geraak het in die woestyn. En ek sal 'n plan moet maak om julle te red. Binnekort gaan daar 'n babietjie gebore word en hy sal die verlosser wees. As mense na hom luister wanneer hy groot is en doen wat hy sê, sal hy hulle sondes vergewe. Dit sou Jesus wees. Van toe af, elke keer as 'n babietjie gebore word, het die mama gewonder, is my babietjie dalk die verlosser van die wêreld? Maar dit het 4000 jaar gevat voordat God sy belofte nagekom het. En een aand toe dit baie donker was, was die herders buite besig om hulle skape op te pas. En hulle sien 'n groot ster in die hemel. Die ster het nader en nader gekom en toe sien hulle 'n engel. Hulle het geskrik, want hulle het nog nooit 'n engel gesien nie. Moenie bang wees nie, die engel gesê, ek bring vir julle baie goeie nuus. Want in die dorpie Bethlehem is daar 'n babietjie gebore. Hy is die verlosser wat God beloof het, wat die wêreld van hulle sondes af verlos. As julle gaan, sal julle hom in 'n stal kry. En dit was die tweede geskenk wat God aan die mensdom gegee het. Sy eie seun Jesus. Jesus was 'n baie gehoorsame seentjie. Hy het sy mamma en pappa elke dag baie mooi gehelp en hy het baie mooi geluister na al die Bybelstories wat sy vir hom vertel het. Sy het vir hom vertel van Moses en Noag en David en Goliat en hy het so mooi geluister. Sy pappa was 'n skrynwerker en hy het hom in die skrynwerkerswinkel gehelp. En as hulle klaar gewerk het, het hy altyd alles mooi netjies gebeere. Toe Jesus groot geword het, was hy baie vriendelik. Hy het altyd al die siek mense wat hy tegekom het gesond gemaak. Hy het ook een keer 5000 net mans broodjies gegee met visies en broodjies. Maar die ou duiwel het nie van hierdie dinge gehou wat Jesus doen nie. En hy het in ander mense se harte gesit om Jesus te haat. Hulle het Jesus toe gevang en hom gekruisig en toe hy dood is het hulle hom in 'n graf begrawe. Maar na 3 dae het God 'n engel gestuur en Jesus het opgestaan uit die graf uit. Vandag is hy nie dood nie. Hy is ons lewende God in die hemel. Sy vriende was almal baie bly om te sien. Maar een dag toe sê hy vir hulle, ek kan nie langer by julle bly nie. Ek moet nou hemel toe gaan na my vader toe, want God is my vader. En ek gaan huise bou vir almal wat lief is vir my. En dan sal ek een dag terugkom en almal kom haal. Hierdie aarde van ons is in 'n groot probleem. Daar's droogtes, daar's vloede, daar's allerhande siektes, daar's oorloë en dit is asof ons aarde wil uitbrand van al die probleme. Maar binnekort, voordat ons nog kan raai, gaan Jesus op die wolke verskyn met sy engele en hulle gaan hulle trompette blaas en sê, "Hier kom ons koning." Hy kom almal haal wat vir hom lief is. En dan sal ons saam met Jesus na die hemel toe gaan. Wanneer ons in die hemel kom, is ek seker Jesus gaan sy arms uitstrek, ons omhels en vir ons sê, "Welkom thuis my kind, ek is so bly jy's hier by my." Hy gaan ook dan vir ons ons krone gee. En vir 1000 jaar gaan ons saam met Jesus in die hemel wees. Daarna gaan hy hierdie sondige ou wêreld en Satan en alles wat lelik en hartseer is vernietig en hy gaan vir ons 'n splinternuwe wêreld maak wat soos tuin van Eden was,
waar ons saam met hom en met God vir altyd en altyd kan lewe. Ons sal vir ewig kan bestudeer al die wondere van sy skepping. En dit is die derde geskenk wat God aan die mensdom sal gee. Jesus staan nou en hy klop aan elkeen van ons se hartjies en hy sê, laat my toe om in te kom. Help my om die kaptein te wees van jou lewensbootjie deur die storms van hierdie lewe, sodat jy veilig saam met my in die koninkryk kan wees. Ons vertrou dat julle ons program geniet het. Ons hoop julle hou baie lekker vakansie en dat die nuwe jaar vol seëninge en baie geluk en pret sal wees. Die leeuw wat brul, die muis wat piep, die koei wat moe in die veld, die hasie hop, die eentjie kwak, die Heer het dit als gemaak. Elke mooie klein kalfie, elke hooikie wat blaf, hy maak die perd so groot en